Die bruin oog woelwater is nes die meeste sienkies. Behalwe dat hy nie die hoeveelheid kere wat hy al in die hospitaal was, op sy vingers kan tel nie. Langerhans sel histiocytosis is op 9 maande by Roan gediagnoseer. Sy witbloedselle is ooraktief en ondermyn sy immuunstelsel. Dit veroorsaak kwaadaardige vergroeisels op veral sy skedel. Dokters het bestraling gebruik om die vergroeisels te probeer krimp, maar het sy gehoor en sy koördinasie aangetas. Nou moet hulle keer dat die vergroeisels na sy organe versprei, wat dodelik kan wees. Roan het al verskeie kere chemoterapie ontvang en het medikasie wat hy daagliks moet drink. Ek weet nie, hy verstaan alles nog nie. Vir hom is dit normaal. Dis is wat hy ken nog van altyd af. Ja. Sy ma Annelie sê sy is kwaad en bevraagteken soms hoekom dit met Roan moes gebeur. Wat vir my die ergste is om hom deur te sit. Ek weet, hy is soveel keer al vastgedrukt. Wat so klein siekie so groot om moet dra. Sy ouers sê die enigste opsie is nou 'n stamseloorplanting. Hulle het 'n mediese fonds, maar dit gaan hulle steeds R500,000 uit die sak jaag. Hulle het reeds R100,000 ingesamel. Toch is die groot uitdaging om 'n geskikte skenker te kry. Suid-Afrika het min stamselskenkers. Die aanduiding van die dokter was dat in sy geval 9 uit die 10 kere sal dit iemand wees van Europa af. Roan is gek oor helikopters, vliegtuie en trokke. En hy sê hy wil enige polisieman word. Hoekom? Ek wil mense help. Mense help? Die Woliters het 'n fonds vir Roan gestig. As jy die gesin wil kontak, kan jy hulle op Facebook vind onder die naam Roan Woliter Foundation. Carla Kutse, Enies, Pretoria.